heeft die wereld een zak in as. In hierdie week se episode sluit ek af met die live uitsending van Trik Trik se optrede in Bredasdorp wat sommer met die foon opgeneem is, maar dit gee vir jou 'n idee van hoe lyk dit die kuiers saam met Soetmelk en Stef Kreer is. En dan gesels ek oor die opkomende toer vir Blom en Elke Vrou die 8ste en 9 Oktober, ons eerste Blitz toertjie wat ons met die produksie op die pad gaan. Hierdie is episode oor musiek, my erfenis.